dag. Ons keier weer saam met u. Ons program Connectie. Hoe gaan het? Dit gaan geseën, dankie. Lieflik. Dit is Reinhard en ek is Waldo. En waaroor praat ons vandag, my maat? Vandag gesels ons 'n bietjie. Ons gaan aan van die vorige episode, ja. Waar ons begin het met geloof. Ja. En so vandag is deel 2 en ons gaan gesels van nood tot voorspoed. Mm. 'n Geloofsreis na gesondheid. Mm. En so ons gaan 'n bietjie kyk na baie keer, jy weet, dan gebeur daar moeilike dinge in ons lewe. Mm. En struikelblokke en berge wat voor ons lê. Mm. En ons gaan 'n bietjie kyk hoe geloof 'n rol speel wanneer ons deur daardie moeilike tye gaan. Mm. En hoe dit werk. Ja. Ek weet nie hoe presies hoe dit werk. Kom ons voor ons saamgesels, kom ons bid net saam. Liewe Heer, baie dankie vir die voorreg wat ons het om op die naam te roep. Mm. En ons wil hierdie gesprek wat ons gaan voer, Here, wil ons in U hande los. Ons wil vra, Here, dat U ons gedagtes sal kom aanraak, dat U ons lewens sal kom aanraak sodat ons U woord na vore kan bring. Dankie vir gesondheid. Dankie dat U belangstel in ons gesondheid. Dankie dat U belangstel in ons in alle aspekte van ons lewens. Maak hierdie program dat mense nouer en nader na U toe sal trek. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Ek dink ons moet begin met Job. Mm. Het jy al ooit gehoor van Job? Ja, ek het gehoor van Job as ek so sukkel. Het my ma gesê, ey, jy moet my Job se geduld het. En dan het ek altyd gesê, nee, Job het niks met hierdie story te doen. Nou, ek het so 'n paar weke terug het iemand hulle getuienis gegee. En die persoon het soort van in 'n Christenhuis groot geword, maar nie regtig nie. Ja. Jy weet, daar was Christen waardes gewees, maar nie regtig, jy weet, die Bybel gelees en so aan nie. En, maar wat een goeie ding, wel, een van die goeie dinge wat sy ma wel gedoen het, was sy het hom in 'n Christelike skool gesit. Want in daardie tyd, ons gaan wel hier die getuienis uitsaai op hom by, so een van die dae. Miskien is dit, jy weet, dieselfde dag as wat hierdie uitsaai. 'n Baie wonderlike getuienis, maar een van die dinge wat sy gedoen het, is 'n Christelike skool gesit, want in daai tyd, jy weet, is toe net die drugs en net begin inkom het en skool en onder die jong mense en goed, en sy wou gehad het dat, jy weet, dat hy nie beïnvloed word deur ander jong mense wat nou, jy weet, van die pad af is nie. So dis het sy in 'n Christelike skool, en in die skool het hulle toe, almal moes 'n boek, ek dink hulle was soos 'n Bybelboek was aan hulle gegee, en dan moes hulle nou, jy weet, 'n opsomming maak of van, of iets soos dit, as ek het nou reg onthou. En almal kry te verskillende boeke, en hy kry toe die boek Job. Hm. Nou, in Engels is dit mos nou Job. Hm. Hy het nie geweet nie. Hy is soos toe hulle by hom kom, vra, wat is die boek het jy gekry? Is nou, vir al die kinders, en hy soos, hy het die boek Job gekry. Hm. Want dit is soos werk, jy weet, Job. En almal bars uit en lag vir hom. En so, jy weet, baie, daar is mense wat nog nooit gehoor het van die boek Job nie. Mm. Weet, vir ons wat nou groot geword het, miskien in Christelike huise, en ons is bewus van Job. Maar as jy daar buite kyk na die program en jy het nog nooit gehoor van Job nie, Job was 'n man wat geleef het baie jare gelede, duisende jare gelede. Mm. En hy was 'n voorspoedige man. Mm. Mm. Hy het, jy weet, in vandagse, ek het een keer iemand gehoor, hulle vertel het, hulle het gaan uitwerk, jy weet, in vandagse geld, jy weet, hoe ryk Job regtig was. Ja. En dit is geweldig. As jy nou alles gaan tel, die skape, die beeste, die, weet, al die diere wat hy gehad het, en ek is seker van, hy het 'n geweldige groot hoeveelheid land besit. Mm. So, hy was voorspoedig geweest. Ja, en alles het goed gegaan. Die Bybel sê, en vir hom is daar 7 seuns en 3 dogters gebore. Hmm. Daarby was sy besitting 7000 stuks klein vee,
3000 kamele, 500 paar beeste, 500 iselinne, 'n groot menigte slawe, sodat die man ryker was as al die kinders van die ooste. So dit sê baie van die type man wat hy was. Hy was 'n baie man wat baie wel af was. Nou, ons het in vorige episode het ons gesels oor keuses. Baie keer maak ons keuses. En baie keer is dit die keuses wat ons maak, die verkeerde keuses wat ons maak, wat veroorsaak dat ons sit met sekere probleme en die sekere moeilike tye gaan. Ja. Maar wanneer dit kom by die story van Job, is dit een van daai wat, dit is nie een van sy keuses wat hy gemaak het, wat die toedoen was tot al die negatiewe dinge wat hom getref het nie. Ja. Dit was die Satanse aanval. Oh. Baie keer dan wonder ons, as het nou so is, dat ons, weet, in situasies is waar, weet, ek het nie gekies om hier te wees nie. Ek het nie die keuses gemaak wat gelei het tot hierdie uitkoms nie. Dan vra ons maar, hoekom? En wanneer ons daai vraag vra, sal ek vir mense aanraai, lees die boekie op. Dis die perfekte, dit is die perfekte boek in die Bybel, en die Here is so genadig, dat hy vir ons al hierdie informatie gee, en ek bedoel, dit was beskerm gewees oor duisende jare, dat ons die voorreg kan hê om daai boek nou te kan oopmaak, en dit te kan lees, en te kan sien, en 'n beter prentjie te kan kry, nommer 1 van die groot stryd waarin ons betrokke is, en nommer 2 die prentjie van God se karakter. Ek hou van die twee aspekte wat jy dan noem, die groot stryd wat ons in vir ons self in bevind, want dit as gevolg van dit, daardie groot stryd wat die wêreld of wat ons vir onsself in bevind, kan die tweede aspek wat jy genoem het, God se karakter, misverstaan word. Presies. En hierdie story van Job kom het baie duidelik voor. En ons program wat ons nou vandag oor praat, oor hierdie keuses wat ons moet maak. Okay, of die, sal nie sê die keuses nie, maar die, wat die rol die geloof speel in ons levens, wanneer ons dinge vir ons te beurt val wat tot negativiteit lei, of het nou in die geval van Job, die Satan wat dinge gebewerkstellig het. Gebring het, jy weet, hy het hom letterlijk aangeval, maar ons moet gewoon net een disclaimer maak, as ek nou so mag sê, jammer vir die Engels, dit was onder Godse, God het het toegelaat, jy weet, so as jy Job lees, dan sal jy sien dat, jy weet, Satan het na God toe gegaan. Ja. En God het hom letterlijk gevra. Ja. Weet jy my knag Job gesien? Ja. So, en Satan na God toe gegaan en hy het vir hom gesê, jy weet, ja, maar jy weet die rede hoekom hy so loyaal is, en hoekom hy so getrou is, is omdat jy hom so baie sien. Jy sien hom so baie en dit is die rede. Ja. En so dit is 'n baie of een baie mooi prentjie, ek weet het is baie vreselik goed dat nou gebeur het, maar soos wat ons in die vorige program genoem het, Walde, toe ek moest gesê, dat ons fokus is op die skepping en nie op die skepper nie. Amen. Ons fokus is op die seëninge en nie die een wat ons wel seën nie. En in Jobse geval kan ons sien, maar weet jy wat, sy fokus was op God. Sy fokus was op God gewees. Ja. Ja. Sy fokus was nie op die seëninge wat ontvang. Vang het. Sy fokus was nie op die skepping nie, maar sy fokus was op die skepper gewees. Ja. En ja, hy het deur moeilike tye gegaan en ja, hy het vrae gehad. Want ons almal is mense, ons het nie al die antwoorde nie. Maar God het. En hy het na God toe gegaan. En jy sal ook sien dat, wanneer, ek dink ook, 'n prentjie wat geskep word deur die lewe van Job, sal jy ook sien dat baie keer het ons vrae. Dinge gebeur in ons lewe en ons het vrae. En jy weet, sy vriende kom na hom toe. Ja. En wat sê hulle vir hom? Jy weet, hulle het verskeie goed vir hom sê. Ja.
Maar nie alles is raag wat hulle vir hom sê nie. Ja. En nie alles is goed wat hulle vir hom sê. Maar dis selfs sy vrou. Hmm? Wat het sy vrou gesê? Toe sê sy vrou, dit is Job 2:9. Toe sê sy vrou vir hom, volhard jy nog in jou vroomheid? Seën God en sterf. En Waldo, daai woord seën daar so, as jy gaan kyk na die oorspronklike, is vloek. Mm. So sy het letterlik vir hom gesê, weet, vloek God ja. En sterf. Ja. So, die punt wat ek probeer maak, is baie keer gaan ons deur moeilike tye, en ja, die Here gebruik mense om ons te help. Mm. Maar Satan gebruik ook mense. Mm. En ons verhouding met God moet op so 'n plek wees, dat ons kan onderskei wat mense vir ons sê. Hmm. Is dit reg of is dit verkeerd? Is dit volgens die woord of is dit nie volgens die woord nie? Hmm. Is dit in lyn met God se karakter of is dit nie in lyn daarmee? Hmm. En as enige iemand iets sê teen God se karakter, wat moet ons woorde wees? Maar hy antwoord vir haar, soos 'n dwaas praat jy. So dit is vir my is dit baie soos jy weet dis amper soos daai teksers wat sê 'n dwaas sê in sy hart daar sien God. Nou daar's geen God nie. En hy dit het my ook dink aan toe Jesus vir Petrus gesê het. Mm. Jy weet. Wyk Satan, jy weet. Mm. So ons kan nie toelaat dat enige woorde teen God se karakter gespreek word. Amen. Al gaan ons deur moeilike tye. So die punt wat ek hier probeer maak is die, en die prentjie wat ek sien as ek hierdie lees is dat ons moet pas op om antwoorde by mense te gaan soek wat ons net by God kan kry. Amen. Want vir my is dit baie keer dan wat is so dis soveel makliker in 'n sin om na iemand toe te hardloop, want jy kan die persoon sien. Mm. En selfs as dit vriende is, jy weet, jy vertrou hulle en so voort. En dan, baie keer, hulle stel jou gerus, of hulle sal jy probeer beter laat voel, of wat ek al mag wees. En dit is nie sleg nie, dit is nie verkeerd nie, nie verkeerd verstaan nie. Maar, ons moet pas op. Ons pas op, daar is sekere antwoorde wat net God het. Amen. En ons moet regtig waar fokus om daai verhouding met God te hê, so dat ons soos Job na God toe kan gaan en dat God met ons kan gesels en hy vir ons die antwoorde kan gee. Mm. En ek dink in ons volgende program gaan ons spesifiek daarna kyk. Ja. Op die einde van die program sal ons sê waar ons gaan praat, maar ek dink ons is spesifiek daarop fokus. En ja, dit is vir my net 'n baie mooi prentjie as ons kyk na Job en alles wat hy deur gegaan het en hoe die Here vir hom antwoorde gegee het. Nou hierdie gedeelte van Job laat my nou dink aan daar was tye wat Job God you know bevraagteken het soveel so dat hy gesê daarna het Job sy mond oopgemaak en sy dag vervloek. Mm. En Job het begin sê mag die dag vergaan waarop ek gebore is. Mm. Nou Waldo, ek het ook jy weet jare terug het ek al wel, ek ken hierdie story nou vanaf ek klein is. Ja. En ek het altyd ook gewonder, jy weet, soos in hoekom weet het hy specifiek dit gesê. Mm. Want God het vir my, hy is 'n regverdige man. Ja. En hoe kan 'n regverdige man sê, dit sê wat hy daar gesê het? Maar as jy gaan kyk wat hy alles deur is, dit gaan nie net oor dit wat sy besittings getref het nie. Mm. Dit gaan nie net dat hy self sy kinders verloor het nie. Mm. Dit gaan nie eers net daaroor dat hy sy vrou verloor het in 'n sin dat sy nie meer saam met hom gestaan het soos sy moes nie. Dit gaan ook nie, jy weet, daar is soveel dinge wat hom gebeur het, maar ek dink vir my het dit half, het ek 'n beter prentjie daarvan gekry, né? Toe ek deur 'n moeilike tyd gegaan het, toe 'n skorpioen my gesteek het. Want as jy deur soveel fisiese pyn gaan, so hy was fisies, né? Die duivel het hom fisies aangeval. Ja. En hy het fisies het hy deur geweldige pyn gegaan. En as jy deur soveel pyn gaan, sukkel jy om reguit te dink. Mm. Verstaan jy? En ek kan vir myself sê, toe ek daar gelê het, né, daai skorpioen het my gesteek, beter op my hand en op my bors. En dit is die vreeslikste pyn onder die son wat jy vir enigiemand kan verduidelik. Daar's want dit is direk op in jou senuwees, né?
en jy kan nie reguit dink nie, jy kan nie. Jy weet, so daar sekere woorde wat op my lippe gekom het, wat ek na het om verskoning gevra het vir my ouers en so aan, nie. Want jy kan het nie, jy voel as jy nie self kan beheer nie. So ek dink, dat hy is deur soveel pyn, en soveel goed het hom getref het, dat daar is sekere ding wat hy gesê het in die oomblik van die tyd, wat ek dink na die tyd wat hy nou na kyk en soos in, ek nie dit gesê het. Precies. Nou, maar as jy die hele narratief van die story nou luister wat Job alles sê, you know, dat hy sê, mag die duisternis en die skade wees hom opeis. Hy praat hier van wolkgevaart, gewaarte, wat dat het oor hom kom, hy praat van een dag van duisternis, you know, en al hierdie goed, hy klink baie morbied en baie negatief. En maar met wie praat hy hier? En ek dink, dit is die mooie story van my, van Job. Hy kla, maar hy kla by wie? Hy kla by God. Hy praat, hy wend letterlijk sy homself na God toe in al die facette, en hy draai nie doekies om nie. You know, en hy sê vir die Here hoe hy voel, dat hy dink, hy moet maar nooit gebore gewees het nie. En ek dink, dit is wat die mooigheid van hierdie verhaal van my is. Dat selfs in ons hartseer moet ons verstaan, dat God verstaan wanneer ons pyn het. Want soos hy sê, kyk, hy behalwe die goed wat hy verloor het, sy kinders, sy vrou, en nou is het, hy is in een toestand van siekte, hy sit daar op een halve asoop, en dink nou waar hierdie man was, die rijkste man, in sy tyd. Maar nou kan jy nou vir jouself indink, nou wat het die mense nie gesê nie, wat het sy vriende nie gesê nie, want daar moet seker iets fout, man, jy moet iets gedoen het. Man, dink mooi en dit is my baie interessant, jammer ek het nie in ieder geval, maar dit is my baie interessant, dat dit is altyd so, dat jy weet, en soos wat ons genoem het, ja, jy kan keuses maak, jy weet, dit kan gevolg hê. Maar dit laat my half dink dat, jy weet, die man wat blind was, en hulle vraag vir Jesus, is dit sy ouers wat gesondig het? Is hy wat gesondig het? En die rede kom, dit is, want hulle het geglo, dat, jy weet, die oererflike sondes, die ouers het gesondig, en dit is ook om die kind nou geblind gebore is. Jy weet, en Jesus sê vir hulle, en nie van hulle nie. Jy weet, ja, dit is sonde wat het veroorsaak. Jy weet, oor die algemeen, dit is sonde, dit is hoekom ons sit, soos wat ons sit in die wereld, en sien wat ons sien in die wereld. Maar, baie keer denk ek, ek het nou hierdie gedoen, en nou gaan God my straf. Ek het nou hierdie gedoen, en nou gaan God my straf. En dit is die verkeerde prentjie van God. Precies. Dit is nie hoe God werk nie. Precies. Ja, daar is gevolge. Ja. Nee, daar is gevolge. Maar die prentjie is nie van, dit werk nie van, okay, ek het nou hierdie gedoen, nou gaan ek pak kry. Verstaan jy? Dit is nie hoe dit werk nie, dit is nie hoe God werk nie. En ek dink, dit is wel die prentjie wat baie mense het van God. En ek dink, dit is wat jy nou genoem het, Job sy vriend, ja, dat is iets wat hy moes gedoen. Ja. Dat is definitief iets wat hy moes gedoen het. Maar, na dit alles, dan lees ons in Job 42, toe het Job die Here geantwoord en gesê, ek weet dat u alles kan doen, en geen plan vir u onuitvoerbaar is nie. Wie verberg die raadsbesluit dat daar sonder kennis? So het ek dan gespreek sonder om te verstaan. Wat het hy sê? So het ek dan gespreek sonder om te verstaan. En is dit nie die mooigheid wat hier opgesom word, dat ons baie kere dinge sê in ons toestand van seer en hartseer en pyn, dat hierdie ding is so belangrijk as hierdie statement wat jy hier lees, dat ons het gespreek oor goed wat ons nie verstaan het. En ek dink in die kant, die kant is wat jy nou genoem het, so bijvoorbeeld baie keer
praat ons dinge en ons noem dinge en ons besef nie al wat ons sê nie. Nee? Maar ek dink ook in die ander kant toe, want as jy bietjie verder lees, sê dinge te wonderbaar vir my, wat ek nie begryp nie. Mm. En ek dink dat baie keer dan jy weet, ons dien die Here en ons doen wat reg is. Mm-hmm. En die Here seën ons en ons leer om ken, jy weet, so geleidelik ons verhouding met die Here en so voort. Maar jy weet, baie keer God, soos die tekstvers wat sê Romeine 8 vers 28, ne? Wat sê Romeine 8 vers 28? God laat alles ten goede werk vir die wat hom lief het. Amen. Ne? So, soos wat daai, is vir my half, die prentjie wat ek kry, spesifiek uit die Romeine uit, is dat baie keer gebeur daar ding in ons leven. En die duivel val ons aan, en sonde is die oorsaak van baie dinge wat gebeur. Selfs keuses wat ons maak, wat ook al het mag wees. Maar deur die moeilikhede, die Here vat dit, en hy draai dit om, en hy maak iets mooi. Mm-hmm. En deel daarvan is, ons verhouding met hom, wat soveel sterker is na die tyd, mm-hmm. as wat het was voor die tyd. Mm-hmm. En dit is wat ek hierso sien, is dat baie keer dan praat ons van die Here se goedheid. Mm-hmm. En ons praat van, jy weet, hoe wonderlik en liefdevol, mm-hmm. en sy karakter en so aan. Maar weet jy wat, baie keer gaan ons deur 'n moeilike tyd, en dan sien ons daai prentjie soveel meer. Mm-hmm. En dit is wat ek hierso sien. Hy het gepraat, ja, hy het gespreek voor die tyd. En hy het gedinge, wonderbaarlike dinge het hy, maar hy het nog nie regtig dit verstaan nie. Mm. Totdat hy deur al hierdie moeilikhede gegaan het. Mm. Nou verstaan hy God. Mm. Nou verstaan hy daai beter. Mm. En ek dink dat wanneer ons kyk na Job se lewe, dan besef ons net, soos wat ons genoem het, kom ons gaan na God toe. Mm. As ons deur moeilike tye gaan, ons vra vir God vir hulp, ons vra vir God vir antwoorde, en ja, ons kry nie altyd dadelik die antwoorde nie. Mm. Maar soos die Bybel sê, wag op die Here. Amen. Wag op die Here. En dan is daar nog iemand wat ek, jy weet, nog iemand in die Bybel, wat ek dink 'n goeie voorbeeld is, wat ook deur moeilikhede gegaan het, en dis Daniel. Daniel en sy vriende. Mm. So, hulle was baie jonk gewees, toe hulle in ballingskap weggevoer was. Ja. Jy weet, hulle was letterlik tieners gewees. Mm. En, hulle was as slawe weggevoer, na Babylon toe. Mm. Nou, as jy, as 'n slaaf, jy is gevange geneem, jy is weg van jou familie, jy weet, jy is geketang, jy gaan deur die woestyn, vir hoe lank, en dan kom jy by die plek uit waar jy nou slaaf gaan wees. Jy het soveel tyd gehad om te doen wat Job se vrou vir hom gesê het, hy moet doen. Mm. Maar hoekom het God hierdie toegelaat? Hoekom? Ek het 'n goeie lewe geleef, ek het die regte keuses gemaak, en nou gebeur hierdie met my. Mm. En Daniel en sy vriende het al die tyd gehad om te sê, weet jy wat? Mm? Hoekom moet ek? Hoekom moet ek verder aan met my geloof? Hoekom? En hulle was die enigstes wat gestaan het, wat ons van weet. Yeah. Nee? Maar toe hulle daar aankom en sê, nee, ek kan nie die koning se kos eet nie. Mm. Ek kan staan op my beginsels. Mm. Mm. En toe almal kniel, mm. wie is dit wat gestaan het? Mm. Is daai drie manne. Nee? So, hulle die rede gehad, as ek het nou so kan sê, die rede gehad, om te sê, weet jy wat, nee, dis hier nie moeite werd nie. Hm. Weet, ek doen alles reg, en kyk wat gebeur met my. Ja. Maar ten spuite van dit, het hulle die regte keuses gemaakt. Ten spuite daarvan, het hulle gedoen wat reg is. En, hoe gebeur dit? Hoe is dit moontlik, dat jy glo in God, en dan gaan jy deur die absolute hel, en dan hou jy aan glo in God, hoe werk dit? Hmm. En wat ek sien hierso is, ek het een keer een boek gelees, en hoe gee dat die man sy naam? Ek dink is die persoon sy naam is Johan of iets, ek vergeet die persoon sy naam is, maar in die boek sê hy dat ons gebruik God as 'n spaarwiel, en nie as 'n stuurwiel nie. Hmm. Mm. En daai, ek bedoel, ek het dit gelees seker toe ek soos 6, 7 jaar oud was. Nee?
So dis donkie jare terug. Maar ek onthou dit tot vandag. Dit het my daai het my vasgevang. Want dit is so waar in ons lewe. In meeste Christene se lewe. En ek oordeel niemand nie, maar kyk bietjie na jou lewe. Wanneer bid jy meer? Wanneer dit goed gaan? Ons het 'n geneigtheid. Of wanneer dit sleg daar is 'n geneigtheid. En ek gebruik die woorde baie selektief. Ons het 'n geneigtheid om wanneer dinge moeilik gaan, dan wil op ons knieën gaan. Ja. En hierdie drie manne wat jy nou van praat, Daniel specifiek, die Bybel sê, hy het 'n gewoonte gehad. Ten spuite, as hy nou verder in die boek van Daniel gaan, ten spuite van wat die konings ambtenare probeer orchestreer het, of probeer manifesteer het om Daniel sy lewe om sy lewe om te bring, het hy gedoen wat hy maar altyd doen. Hy het wat gereeld, het hy gebid. So, ek dink die koneksie wat die program sy naam is, die koneksie wat ons met God het, gaan ons standvastig hou in ons koneksie met ons gesondheid, ons koneksie met ons geestelike aspekte, ons koneksie in al die fasette van ons lewens. En dit, ek dink, dit is die mooi ding van Daniel en sy vriende. Hulle het 'n koneksie met God gehad. En die koneksie is nie bepaal deur die omstandighede nie. Ek moet gewoon net dit noem. Die koneksie word nie bepaal deur die omstandighede, of wat goed of wat sleg is. Daar is 'n koneksie. En ek dink dit is die punt wat ek probeer maak hierso, is dat ons leef ons lewe sonder daai koneksie met God. Ja, ons gaan kerk toe, en ek dink een van die ander dinge wat hy ook gesê het in daai boek, was ons gaan kerk toe, en as ons uit die kerk is, dan sluit ons God terug in die kerk, en dan gaan ons huis toe. En dan die rest van die week, dan leef ons sonder God, want ons het hom toegesluit in die kerk. In die sin dat ons het 'n verhouding net wanneer ons kerk toe gaan met God. Want die rest van die tyd, ons het regtig tyd vir hom. Ons het tyd vir hom. So. Hy moet nou maar daar bly, want ek het nie, ek is te besig. En ek kan miskien besig wees met goeie goed. Maar ek is te besig vir hom, ek het nie nou tyd vir. Ek sal nou weer, as ek weer kerk toe gaan, einde van die week, dan jy weet. En dit is 'n probleem. Want weet jy wat, nee, dit is dan, wanneer ons dan in moeilike tye onsself bevind, wanneer ons besef, o my Here, nou moet ek my nou hardloop na die Here toe. En dan is dit soveel moeiliker, nê? Nee? En soveel meer stresvol as wat dit sou gewees het. As ons maar net van die begin af in 'n rotine was, daai struktuur gehad het om 'n koneksie met God te hê. Kyk, nou toe jy nou praat van daai koneksie en jy praat van die kerk toe gaan, of besigheid wat jy nou daar sê, ons het 'n koneksie met God het wanneer ons kerk toe gaan. Nou, daar is 'n teks in Matteus hoofstuk 7 wat die volgende sê, en ek lees dit in die gehoor van my ore en in die gehoor van ons luisteraars se ore. Matteus 7 vers 21: Nie elkeen wat vir my sê Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. So ons verhouding met God is gebaseer op 'n verhouding wat 'n koneksie het. En ja, sommige kere is die frekwensie wat van die golwe is dit nie altyd so lekker nie. Vra maar vir Job, ons sê goedjies, maar daar is 'n koneksie. Presies. En ons sê dit self in die lewe van Dawid. Ons kyk na Dawid, as jy die psalms lees. Presies. Verstaan jy, dan sien ons, jy weet, ek lag baie keer. Maar ek bedoel, jy kan nie help om nie te lag vir Dawid nie. Jy weet, dis vir my so interessant, want ek bedoel, baie keer, ons gaan ook deur moeilike tye, né? En dan lees jy psalms en soos, hy sê presies wat ek voel in my hart. Jy weet, en ek bedoel, as een teksvers waar hy sê, jy weet,
ek haat my vyande met 'n volmaakte hart. Jy weet, so daar is baie keer sulke goed, en wat dit vir ons wys is dat Dawid was oop en eerlik met God gewees. Ah. So wat jy genoem het met Job, hy het sy probleme na God toe gevat. Mm. En nie na mens toe nie. Mm. En nie dat mense nie daar is om ons te help in sekere tye nie. Maar weet jy wat, daar is sekere dinge wat ons net na God toe kan gaan. En wat God net vir ons kan uitsorteer. Amen. En baie keer, dan gaan soek ons daar antwoorde by mense. Mm. En dan moet ons so langer pad loop as wat ons moes geloop het. Ons vat so omdraai. Mm. Jy weet, want baie keer byvoorbeeld, gaan jy na iemand toe en jy kry nie antwoord nie. Mm. Jy gaan na die volgende persoon en jy kry nie antwoord nie. En so gaan dit aan, uiteindelik kom jy by iemand uit. Kom jy met, ja. En wanneer die regte persoon sal vir jou die regte antwoord gee, in die sin dat, weet jy wat, hierdie antwoord gaan jy net by God kry. Precies. En dan gaan jy na God toe. En dit is half amper dieselfde voorbeeld wat ek dink al, ek al reeds genoem het in een vorige episode, is soos, wel doe ek seker van jou met jou gebeur, maar ek het al my sleutels aan gesit en kry ek het nie. En dan is het baie kritisch. Ek moet oor 'n halfuur by hierdie plek kom. Jy weet, so ek het 'n afspraak oor 30 minute. Ek kort my sleutels, anders te gaan ek nie betyds wees nie. En ek kry dit nêrens nie. En dan soek ek. En ek soek en ek soek en ek soek en ek soek en ek soek. En na ek oral gesoek het waar ek kan soek onder die son, en ek het nie gekry het nie, dan besef ek, ja, laat ek gou bid. Hoekom doen ons dit op die einde? Hoekom gaan ons na ons al hierdie draaie geloop het, na ons allemaal onder die son gaan sien het, vir antwoorde, dat is na dit alles, eerst na God toe gaan. Hmm. Waarom is dit so? Ek dink dit is 'n menslike tendens, dat ons wil in beheer wees. Hmm. Ons wil self goed uitsorteer. Ek wil daarom sê, man, ek het dit daarom gedoen. Ja. En ek dink die Bybel het net 'n ander konsep, en die wêreld wil ook vir ons leer dat man ons gebruik ons christenskap as 'n kerk om op te leen. Mm. En ek sê baie vir mense, weet wat, as ek dit doen nie, dan gaan ek onsuksesvol wees. Maar weet jy wat? Ons geloof in God is nie 'n kruk nie. Ah? Ons geloof in God is die fondasie van ons lewe. Mm. Jy sien, dit is waarop ons huis gebou is. Ja. Yes. Yeah. En, want die krik, iemand kan die krik onder jou uitslaan en dan val jy. En ek dink, miskien is daar mense wat wel hulle geloof so gebruik. Yeah. Jy weet, hulle gebruik hulle geloof net wanneer hulle beenseer gemaak het. En dan het hulle krik nodig en grijp hulle gauw hulle geloof. Precies. Maar die wat, een krik is ook nie so stabiel nie. Mm. Maar ons geloof die fondasie wees van ons lewe. En nou sê die Bybel so mooi, en ek dink is in die Romeine, geloof kom deur wat? Deur die gehoor van die woord, is ek reg? Mm-hmm. So nou wil ek vra, as ons geloof dan gebaseer is op die woord van God, of laat ek sê, ons geloof moet gebaseer word op die woord, wat die woord sê, nou as die woord sê, daar was lig, en dan is daar lig. As die woord sê, en ons het gepraat oor die aspek van, in een van ons vorige programme, oor die Romeinse soldaat, wat gesê het, God, Here, spreek net die woord. Mm. So, die woord dra krag, Godse woord, en hoe, ek dink ons hanteer Godse woord soos ek jou woord hanteer. Ag man, okay, Richard sê, gaan kom. Ek hoop jy is so nie. kom jy nie uit nie. Ek verstaan die punt wat ons maak. Maar as God iets gesê het, ek sien nêrens in die woord van die Here dat daar is 'n miskien. Of, hou net so 'n bietjie vas. Is altyd in 'n positiewe sin gesê. Definitely. As het kom by ons geloof, as ons glo wat die woord van die Here sê, dan kan ons daar op ons staat maak. Staat maak. Ja.
En ek moet bysê, daar is voorwaardes. Ja, ja. Die Here maak beloftes en daar is voorwaardes betrokke. Want baie keer weerhou ons God se seëninge as gevolg van die keuses wat ons maak. As gevolg van plekke waar ons self gaan stel waar God ons nie kan seën nie. Maar die Here wil ons seën. Ja. En die enigste manier hoe ons weer kan terugkom is om die regte keuse te maak en te besluit, weet jy wat? Dit is wat ek gaan doen. Presies. En net so sien ons, en die Here is genadig. Die Here is so genadig. En net so sien ons in die lewe van die mense wat Jesus aangeraak het toe op aarde was. Mm. Hy het soveel mense se lewens aangeraak. En soveel mense gehelp. Maar wat was sy woorde gewees na hulle gehelp het? Gaan en sondig nie meer. Mm. Gaan en maak die regte keuses. Mm. Jesus het nie hulle gehelp en hulle net gelos waar hulle was nie. Mm. Hy wou hulle vat na 'n beter plek toe. Mm. Hy wou hulle help om te kom op 'n plek waar hulle 'n beter lewe leef. Hm. Né? 'N voller lewe. So, dis wat God wil hê vir ons. So die gesondmaking van baie van ons mense. Kyk, ons mense hardloop na plekke van gesondmaking. Ons moet gesond word. En ek dink nie daar is enigszins iets problematies of fout daarmee nie. Maar al die mense wat Christus gesond gemaak het, dan kom mooi. Dan kan Maria, wat vastgevang was in hierdie, wat hulle die hele story georganiseer het om waar te laat sy oorspel pleeg. Mm. Die man wat blind was, die melaatse manne, en al die type, al die ouwens, as ek nou so mag sê, jammer vir my, slang is so. Maar daar was altyd 'n denkwyse wat die Here vir hulle gewys het, man, maar die gesondmaking is nou wel die dit wat jy nodig het. Ek wil vir jou laat sien dat jy kan sien. Maar die belangrike ding was hulle wil Christus. Daar was 'n verhoudingsaspek. Daar was altyd 'n verhoudingsaspek met God aangeknoop. So, nou word ons gesond, maar ons lewe 'n beter lewe nie. En ek dink dit is waaroor die kardinale ding vir my gaan, dat in gehoorsaamheid moet ek dan nou loop. Mm. In gehoorsaamheid wil God nou hê, gaan en sondig nie meer. Mm. So, nou, hy verwys ons weer terug na sy woord toe, na sy wet toe, wat ons lei en wat vir ons nouer en nader na hom toe bring. En ek dink, dit is iets wat ook aangeraak moet word. Ek dink, Waldo, om aan te sluit by wat jy nou sê, as jy in die woordeboek gaan kyk, dan sal jy sien, die woord geloof is 'n werkswoord. Amen. Oh, nee. Jy weet, daar is baie mense wat hulle stry in die Bybel is, jy weet, geloof en werke. Mm. Geloof en werke. Mm. Mm. En ek wil amper sê die grap van die saak is geloof is 'n werkswoord. Mm. En ons sien dit baie duidelik in Jakobus. Ja. Want sonder die werke is die geloof dood. Ah. Dit beteken, daai geloof het geen betekenis nie. Ah. Om te sê ek glo en ek doen nie, beteken dit ek glo nie eintlik nie. Ja. Né? Ja. Soos wat jy nou noem. Ons sien hierdie mense wat na Jesus toe gaan. Jesus raak hulle aan. Hy help hulle uit hulle probleem. Mm-hmm. Hy help hulle van hulle probleem. En hy sê vir hulle, gaan en sondig nie meer. Wat hy daardeur sê, is gaan, maak die regte keuses. Gaan en volg my. Mm. Nee, dit is wat Jesus eintlik daarso sê. Hy het 10 melaatses aangeraak en hy het hulle gesond gemaak. Mm. 1 uit 10. Uit 10, ja. Het hom gevolg. 1 uit 10 het die regte keuse gemaak. Jesus vra vir hom, waar is die ander 9? Hy weet nie. So, ons kan baie keer in die slaggat trap, soos wat hy 9 gedoen het, mm. en ons is so dankbaar
wat die Here vir ons gedoen het. Die Here het ons nou gehelp, hy het ons verlos uit hierdie moeilike situasie. Hy het ons gehelp uit hierdie moeilike probleme en al hierdie dinge wat ons deurgaan. En ons is so opgewonde en ons hardloop na ons vriende toe, en ons hardloop na al die mense toe en ons gaan vertel hulle hoe wonderlik ons verlos is uit ons probleem uit. In plaas van dat ons heel eerst na God toe gegaan het. Amen. En aan sy voete neerkniel en ons dankbaarheid direk aan hom toon. Amen. En weet jy wat? Dit is die beginpunt van geloof wat werk. Amen. En ek dink ons moet dit besef, ons moet kognitief bewus wees van ons motiewe, van wat ons doen in omstandighede wanneer dit moeilik gaan en hoe ons optree, want dit is waar ons geloof werk. Amen. Is wanneer dinge moeilik is. Wanneer dit maklik is, wanneer alles goed gaan, dit is die tyd om te begin het, né? Soos wat ons gesien het met Daniel en sy vriende. Ons gesien hulle het deur hel gegaan onder hierdie son. Hulle het regtig deur hel gegaan. Maar weet jy, ten spyte daarvan was hulle gesindheid. Ja. Soos wat ons gesindheid moet wees. Hulle gesindheid was Christus gesentreerd. En as jy kyk die manier hoe hulle die mense wat hulle in ballingskap gesit het, wat hulle slawe gebruik het en alles wat hy deed gaan, teenoor daar die mense, hoe hulle gesindheid was. En dit is as gevolg van hulle geloof wat gewerk het, omdat hulle al reeds begin het toe dinge maklik was, amen, toe dinge goed gegaan het. En ek denk dit is die fokuspunt van vandagse program, is dat nou, terwyl dinge Waldo, ja, ons allemaal gaan deur dinge nou, nee. Maar weet jy wat, ons het nog geloofsvryheid in hierdie land. Dinge gaan nog baie goed. Ons moet nou begin om ons geloof te bou. Ons moet nou begin om ons verhouding met God te bou. Amen. En in die volgende episode wat gaan opvolg op hierdie een, gaan ons spesifiek kyk na gebed en meditasie. Ons gaan spesifiek kyk na ons verhouding met God. Amen. En hoe dit werk. Amen. Maar voor dit, kom ons uit af met gebed. Ons sê dankie vir die Here dat hy vir ons al hierdie wonderlike informatie en stories in die woord gegee het, sodat ons lesse kan leer en 'n beter prentjie van sy karakter kan kry. Amen. Kom ons bid. Vader, ons sê dankie. Ons sê dankie vir die woord wat ons nou kon geopen het, wat ons kon geleer het. Here, ek bid asseblief dat u nommer 1 in ons lewe sal wees, dat ons altyd u eerste sal stel, dat u die fondasie van ons lewe sal wees, Here, en dat ons geloof in u nou sal groei, dat ons geloof sal werk. Seën ons nou, is my gebed in u naam en Amen. Amen.